Hallo julle, baie welkom by klaskamer 10. Hierdie is ons heel eerste graad 12 les vir hierdie jaar en julle gaan sien hierdie jaar werk het so 'n bietjie anders as vorige jaar. Ons spandeer vandag die hele dag net aan graad 12 wiskunde vir die volle halfuur en dit gaan dan ook elke donderdag so wees. Okay. So kom ons begin sommer dadelik met ons teorie gedeelte oor rye en reekse. Nou, in graad 12 begin ons altyd eers met ons rye en reekse. Nou, julle rye en reekse ontsettend belangrik. Jy het nou al van graad 10 af met getalpatrone begin te doen kry in diepte. Ons het begin met ons lineêre getalpatrone in graad 10 en graad 11 en toe verlede jaar het julle die kwadratiese getalpatroon bygedoen wat ontsettend belangrik is. Al twee daai getalpatrone bly belangrik in graad 12 en dan kom daar nog enetjie by die meetkundige ry. Goed. So ons gaan na daai drie kyk. Hulle gaan definitief in die eksamen ten minste een vraag oor elkeen van daai drie rye vir jou vra. Goed. So ons drie hooftipes rye. Eerstene is ons rekenkundige ry. Nou julle die rekenkundige ry is dieselfde as die lineêre getalpatroon wat jy in graad 10 gedoen het en wat jy in graad 11 gedoen het. Party skole het hierdie algemene term wat ek vandag vir julle gaan gee al reeds begin doen. Ander skole het 'n ander algemene term gebruik BN+C, maar basies in graad 12 werk ons nou met rekenkundige rye. Rye of getalpatrone waarvan die eerste verskil konstant is. Okay, so in ander woorde, ons plus die heeltyd dieselfde ding of ons minus die heeltyd dieselfde ding tussen die terme. Ons het 'n algemene term, TN is gelyk aan A plus N minus 1B en onthou, wat is die doel van die algemene term? Die algemene term gebruik jy om enige term in die ry te gaan uitwerk. In plaas daarvan om die ry uit te skryf tot by term 100, gebruik ek hierdie formule om die waarde van die term in die 100ste posisie te gaan bereken. Goed. So TN is gelyk aan A plus N minus 1D. Elkeen van daai beteken natuurlik iets. TN is die waarde van die term in die ry. A is natuurlik die eerste term van die ry en is die posisie van die term in die ry en D is ons gemeenskaplike verskil. Daai ding wat ons heeltyd bytel of aftrek. En hoe werk mens D uit? Daarso is die formule. Ons sê D is gelyk aan T van N plus 1 minus T van N, wat maar net beteken D kan jy kry deur te sê term 2 minus term 1 of term 3 minus term 2. Ek kan enige op een volgende terme van mekaar aftrek. So julle daai is die algemene term in graad 12 vir die rekenkundige ry. Dan het ons natuurlik ons meetkundige ry. Dit is nou die ekstra ene wat julle by doen in graad 12. Party onderwysers het dit ook al reeds behandel. Maar wat is dit? Dit is rye of getalpatrone waar daar 'n konstante verhouding tussen die terme bestaan. Ons vermenigvuldig dis deurgaans met dieselfde getal. Dan word jy maal die hele tyd met dieselfde ding. Partykeer lyk dit asof jy deel met dieselfde ding, maar ons moet dit altyd gaan uitdruk in terme van maal. Goed? Hy het ook sy algemene term. Daar kan julle sien sy algemene term TN is gelyk aan AR tot die mag N minus 1. TN is weer eens die waarde van die term in die ry. A is natuurlik die eerste term. Dan het ons R, N wat die posisie van die term in die ry is. Soos byvoorbeeld as ek term 20 soek, dan sit ek 'n 20 in die N se plek. En R is nou basically die enigste ding wat verskil van die rekenkundige ry. R is nou die konstante verhouding. Wat is die konstante verhouding? Dit is die ding wat ek deel dit mee maal. En julle net soos by die rekenkundige ry waar ons die D gekry het deur te sê term 2 minus term 1 of term 3 minus term 2, gaan ek hierso die konstante verhouding kry deur die goeders te deel. So R kan ek sê is term N plus 1 gedeel deur term T van N of net T2 gedeel deur T1, T3 gedeel deur T2. Daai is baie belangrik. Julle gaan sien in die voorbeeldgedeelte wat ek doen, gebruik ons daai formules wanneer ons werk met meetkundige ry. Goed. Dan die laaste ry wat belangrik is vir graad 12 is natuurlik ons kwadratiese rye. Die kwadratiese rye is nie iets nuut nie. Jy het dit in graad 11 al gedoen. Dis 'n lekker maklike ry. Jy moet sorg dat jy volpunte kry vir die kwadratiese ry. In die vraagvoorbeeldgedeelte wat ek later gaan doen, gaan ons na 'n kwadratiese ry kyk en 'n moeiliker tipe voorbeeld. Goed. Rye of getalpatrone waarvan die tweede verskil konstant is, baie belangrik. Daarso kan ons sien hy het ook sy algemene term soos die ander twee rye. TN is gelyk aan AN kwadraat plus BN plus C, net soos die standaardvorm vir 'n kwadratiese vergelyking. En dan het ons daar spesifieke formules. Gebruik die volgende formules om die waardes van A, B en C te bereken. Goed. So hierdie formules gaan leer jy uit jou kop uit. Okay?
2a is gelijk aan die tweede verskil. Julle gaan sien presies wat dit beteken. 3a plus b is gelijk aan die eerste verskil en dan a plus b plus c is gelijk aan die eerste term. Julle, weer eens, ek beklemtoon dit, daai drie formules moet jy uit jou kop uitleer, hy kom nergens op 'n formuleblad ooit nie, so baie belangrik, jy behoort dit al eintlik te ken van graad 11 af. Daar is ook ander formules, party onderwysers doen ander formules, dit maak eintlik nie saak nie, solank jy formules het om a, b en c uit te werk. Goed. So dis ons rye. Kom ons doen 'n vinnige opsomming. Daarso het julle hom. Eerste ry, rekenkundige ry. Wat is sy beskrywing? Rye met 'n gemeenskaplike eerste verskil. Algemene term Tn is gelyk aan a plus n minus 1d. Formules a is gelyk aan term 1, d is gelyk aan term n plus 1 minus term Tn. Goed, op een volgende terme wat ek van mekaar aftrek. Meetkundige rye, rye met 'n konstante verhouding. Tn is gelyk aan a r tot die mag n minus 1. So a is term 1 en r is term Tn plus 1 gedeel deur term Tn. Twee terme wat ek met mekaar deel. Kwadratiese rye, rye met 'n konstante tweede verskil. Tn is gelyk aan a in kwadraat plus b in plus c. 2a is gelyk aan die tweede verskil. 3a plus b is gelyk aan die eerste verskil en a plus b plus c is gelyk aan die eerste term. Goed. So daar het julle dit. Dit is ons rye en reekse. Ons vat 'n vinnige breek. Na die breek gaan ons kyk na 'n baie goeie eksamen tipe vraag. Goed julle, welkom terug. Ons gaan nou 'n bietjie kyk na ons voorbeeldvraag. Ons gaan twee vrae doen. Kom ons gaan lees vraag 1 wat julle afgelaai het op ons webblad. Vraag 1: Die ry 3xy18 is van so 'n aard dat die eerste 3 terme van die ry 'n meetkundige ry vorm en die laaste 3 terme van die ry 'n rekenkundige ry vorm. Bepaal die moontlike waardes van x en y. Goed, julle, hierdie vraag baie lekker algemene vraag, baie goeie vraag. En ons het 'n heel wat ons hierso mee moet werk. So kom ons gaan kyk eerstens. Hulle gee vir my hierso 'n getalpatroon 3xy18. Hulle sê vir ons die eerste 3 terme vorm 'n meetkundige ry, dan weet jy sommer dadelik hy het 'n konstante verhouding en die laaste 3 terme vorm natuurlik 'n rekenkundige ry. As hy 'n rekenkundige ry, dan beteken dit daar's 'n konstante gemeenskaplike verskil. Goed. So wat ons gaan doen is ons gaan nou onmiddellik met die twee rye apart werk. Onthou, ons het nie formules vir gekombineerde rye nie. So kom ons gaan kyk eers na die meetkundige ry. Dit is na die ry 3xy. En omdat hulle vir my gesê het dit is 'n meetkundige ry, gaan ek die definisie van 'n meetkundige ry gebruik. Julle behoort dit te ken. Hy het 'n konstante verhouding of in ander woorde term 2 gedeel deur term 1. Met ander woorde, as ek daai twee deurmekaar deel, sal dit dieselfde wees as term 3 gedeel deur term 2, want hierdie gee vir jou r se waarde en daai gee vir jou r se waarde wat die konstante verhouding is, wat dieselfde is wanneer ons werk met 'n meetkundige ry. Dan gaan ons invervang. So met ander woorde, term 2 was x, term 1 was 3 is gelyk aan term 3 was y, term 2 was x. En kan julle sien wat is ons besig om hier te doen? Ons is besig om 'n vergelyking op te stel met x en y in en dan gaan ons die ander ry gebruik om nog 'n vergelyking te kry met x en y in sodat ons gelyktydige vergelykings kan doen. Goed. So hierso moet ek nou die x of die y alleen kry aan die een kant. Ek gaan oorkruis maal, dan kry ek x kwadraat is gelyk aan 3 maal met y gee net vir my 3y. En dan gaan ek net die vierkantswortel vat om die x alleen te kry. So die vierkantswortel sal wees plus of minus wortel 3y. Dit noem ons vergelyking nommer 1. OK. Nou gaan ons presies dieselfde konsep doen. Ons gaan nou net met die rekenkundige ry gedeelte werk en ons gaan werk met die gemeenskaplike verskil. So hulle het vir ons gesê die laaste 3 terme xy18 vorm 'n rekenkundige ry. 'n Rekenkundige ry se definisie beteken hy het 'n konstante eerste verskil of gemeenskaplike verskil. So dit beteken as ek sê term 2 minus term 1, dan moet dit natuurlik dieselfde wees as wat? Term 3 minus term 2. Oké, okay, so kyk baie mooi tussen die twee verskillende rye, né? Hier het ons gewerk met 'n meetkundige ry. So ons het opeenvolgende terme met mekaar gedeel. Hierso werk ons met 'n rekenkundige ry. So ons het opeenvolgende terme van mekaar afgetrek. Goed.
Selfde storie, term 2 was I, minus term 1 wat net X was, is gelijk aan, term 3 was 18, minus term 2 wat I was. En jylle weer eens kry ek 'n vergelyking met X en I in soos hierso. So hierso gaan ek nou of die X of die I alleen kry, so dat ek gelyktydige vergelykings kan doen met hierdie 2, so dat ek die waardes vir X en I kan kry. Baie maklik, baie belangrik. Goed, so ek gaan sommer dadelijk hierdie I oorbring. I plus daai I gee vir my 2I. Die 18 gaan ek oorbring en word hy minus 18. En dan gaan ek hierdie minus X aan die ander kant toe vat om hom positief te kry. En dan kan julle sien, dit gaan ek dan sommer dadelijk vergelyking 2 noem. Want hier het ons nou vergelyking 1 gekry met 'n X alleen aan die een kant. En hier het ons vergelyking 2 gekry met 'n X alleen aan die een kant. So ek kan mos nou daai twee vergelykings gelykstel aan mekaar, want al twee is gelyk aan X. Ok, so ons gaan sê hierso vergelyking 1 gelyk aan vergelyking 2. So dit beteken, ek gaan sit met 2i minus 18. Is gelyk aan, en dan in die x se plek gaan ek in vervang, plus of minus wortel 3i. En julle, nou is ons nie eers meer op Ryan reeks en nie, nou is ons terug na gewone vergelykings toe. Goed, so as ons 'n vergelyking kry met 'n breek in, ag, met 'n wortel in, wat jy definitief moet onthou van graad 11 af, dan gaan ons natuurlik al twee kante kwadreer, nadat ons die wortel geïsoleer het. Julle kan sien, daarso die wortel is klaar alleen aan die een kant, so ek kan hom net dadelik gaan kwadreer. Al wat aan hierdie kant gebeur is, die kwadraat en die wortel gaan sommer dadelik uitkanselleer. So, omdat dit uitkanselleer, gaan ek daar so net oor hê 3i. Hierdie kant, baie belangrik, moet ek gaan uitmaal. Julle asseblief, jy kan nie in graad 12 sit en nie hierdie haakies kan uitmaal nie. Ons doen dit sommer vinniger op die kort manier. Ons gaan kwadreer die eerste ene, 2i gekwadreer. Gaan natuurlik my gee 4i kwadraat. Dan maal ek hierdie 2 met mekaar en ek maal die antwoord weer met 2 om die middelste term te kry. So 2i maal met minus 18 geef my minus 36i, maal met nog 2 geef my minus 72i vir ons middelste term. En dan gaan ons die minus 18 kwadreer. Jy gaan kwadreer om op jou sakrekenaar. Dit gaan vir jou gee 324. Is gelyk aan 3i. En nou kan julle sien, kry ek 'n gewone kwadratiese vergelyking. So kwadratiese vergelyking beteken alles aan die een kant, 0 aan die ander kant. So ek gaan hê 4i kwadraat minus 72 minus nog 3 gee natuurlik my minus 75. 324 los ek, is gelyk aan 0. Goed. En julle, daar het ons 'n 3 term wat ons moet gaan faktoriseer. Jy kan hom normaal faktoriseer as jy baie goed is met jou faktorisering. As jy enigszins sukkel met jou faktorisering, kan jy jou vierkant formule gebruik. Ek gaan sommer die formule gebruik en dadelik my waardes in vervang. So dis minus b plus of minus wortel b gekwadreer minus 4 maal met a wat 4 is, maal met c wat 324 is, alles op 2 maal met a. Julle, daai gaan tik jy net so in op jou sakrekenaar. Eers met 'n plus daarso tussen die wortel, dan met 'n minus, dan kry ons twee antwoorde vir I. Julle sal sien die een antwoord wat ek kry vir I is 12 en die ander antwoord wat ek kry vir I is 27 op 4. Goed. So dis my twee oplossings vir I en dan net dadelik onthou, hulle het gevra vir X en I. So wat ek nou gaan doen is ek gaan nou hierdie I waardes terugvervang of in vergelyking 1 of in vergelyking 2. Ek gaan sommer vergelyking 2 gebruik, so 2 maal met I wat ek nou gekry het was 12 minus 18 is gelyk aan X. 24 minus 18 gee natuurlik vir my 6. So daar's my eerste stel oplossings vir X en I. Selfde hierso, 2 maal met 27 op 4. Minus 18 gaan gelyk wees aan X, weer eens op jou sakrekenaar, dan kry ons ons volgende antwoord. Minus 9 op 2 is gelyk aan X. Daai is jou volgende stel. Goed, hier is so algemene vraag, baie belangrik. Ek het dit verlede jaar ook op klaskamer 10 gewys, omdat dit so algemene vraag is in die eksamen. Vinnige breek, na die breek gaan ons weer kyk na 'n kwadratiese ry. So.
Van julle welkom terug. Ons gaan aan met reine reekse. Ek gaan nou in die tweede gedeelte of met die tweede vraag gaan ek bietjie kyk na ons kwadratiese rye wat eintlik alles graad 11 werk is, maar natuurlik skryf hulle daaroor ook graad 12 eindeksamen. So kom ons gaan lees gou-gou die vraag op die werkstuk wat julle afgelaai het. Vraag 2. 'N kwadratiese rye het die volgende eienskappe. Term 1 is gelyk aan term 3. Die rye het 'n konstante tweede verskil van -4. Term 5 is gelyk aan -17. Bepaal die algemene term van die rye. Oké, okay, so jylle hierdie is nou bykie van 'n ander type manier om die kwadratiese rye te vra, want jylle kan sien hier, so hulle het nie vir my die actual getalpatroon gegee, hulle het net vir my eienskappe gegee en gesê dat dit wel 'n kwadratiese rye is. Maar dit maak nie saak nie, ons gaan dit nog steeds doen en ons gaan die algemene term uitwerk. Onthou nou, jou algemene term vir 'n kwadratiese rye behoort jy baie goed te ken. Tn is gelyk aan an kwadraat plus bn plus c. Jy het dit al in graad 11 gedoen en basies wat ons nou hierso wil doen is, ons wil die a, die b en die c kry en dit beteken ek gaan nou hierdie drie eienskappe gebruik om daai drie waardes te kry. Nou die eerste mees voor die hand liggendste ene is om hierdie ene te gebruik wat hulle vir my gegee het wat sê die tweede verskil van die rye is -4, want in die formules wat ek vir julle gewys het in die slideshow wat ons net nou gedoen het, kan julle onthou hoe kry mens die tweede verskil of hoe kry mens a? Jy sê 2a is gelyk aan die tweede verskil. Die tweede verskil het hulle nou vir my gegee, dit was -4. So in ander woorde, as ek dan die a gaan oplos, dan gaan ek net deel met die 2, so ek kry a is gelyk aan -2. Dan het ons hom, so ons kort nou nog 2b en c. Goed. Julle, as ek twee veranderlikes kort, dan doen ons soos wat julle mos nou al weet, gelyktydige vergelykings sodat ek twee veranderlikes kan oplos en dit is ook hoekom hulle vir my nog twee eienskappe van die rye gegee het. OK. Nou ons gaan sommer nou eers ene werk. Term 1 is gelyk aan term 3. Nou ons het die algemene term daarso. So met ander woorde, as ek nou term 1 wil gaan skryf, dan beteken dit ek gaan nou oral in die n se plek 'n wat in vervang, 'n 1, want ek is besig om met term 1 te werk. En wat kan ek sommer dadelik in die a se plek in vervang? Ek kan die -2 gaan in vervang wat ek nou net uitgewerk het. So as ek hom gaan invervang, in die a se plek sit ons die -2, in die n se plek gaan ons sit 1. So dan word dit -2 1 tot die mag 2 plus b is wat ek soek. In die n se plek gaan ek die 1 sit en dan het ek die c op die einde. So ons kry 'n vergelyking daar met 'n b en 'n c in. As ons hom bietjie gaan vereenvoudig, dan kry ons term 1 is gelyk aan 1 gekwadreer bly net 1. 1 maal met -2 is -2. B maal met 1 is net b. En C bly dieselfde. En hulle het vir my gesê term 1 is gelyk aan term 3. So nou gaan ek presies dieselfde konsep doen, behalwe as ek met term 3 werk, wat vervang ek dan in die n se plek? Natuurlik 'n 3. OK. Ek gaan nog steeds in die a se plek 'n -2 in vervang, want ek weet dit is a se waarde. -2 in die n se plek gaan ek sit 3. So daai word 3 gekwadreer plus b maal met 3 plus c. Goed. En julle weer eens kan ek daarso 'n bietjie gaan vereenvoudig. So as ek hierso gaan vereenvoudig, dan gaan ek kry term 3 is gelyk aan 3 gekwadreer is 9. 9 maal met -2 gee vir my -18. Dan het ek 3 maal met b is 3b plus c. So kan julle sien daar kry ons nou ons term 1 en ons term 3 in terme van b en c. En wat het hulle vir my hier gesê? Hulle het vir my gesê term 1 is gelyk aan term 3. So natuurlik van selfsprekend kan ek hierdie twee gaan gelykstel aan mekaar. Goed. So dis wat ons volgende gaan doen. -2 plus b plus c wat term 1 is, gaan gelyk wees aan -18 plus 3b plus c wat term 3 is in terme van b en c. En julle kyk hoe lekker gerieflik werk daai nou uit. As ek gaan oplos, die c as ek hom oorbring gaan dadelik uitkanselleer, so dan het ek niks meer c's nie en dan sit ek net met b's wat ek dan gaan oplos. So, as ons gaan oplos hierso, die 18 minus 18 bring ek oor, dan word hy plus 18. -2 plus die 18 gaan vir my gee 16 is gelyk aan 3b. As ek die plus b oorvat, word hy minus b. So aan die ander woorde, dit gee dan net vir my 2b en dan gaan ek natuurlik deel met 2 aan albei kante, so ons kry b is gelyk aan 8. OK. 100%. So jy kan sien ek het nou a se waarde, ek het b se waarde en al wat ek nou nog kort is c se waarde en as ek c se waarde het, dan het ek my algemene term vir my kwadratiese rye. Nou om c se waarde te kry is baie maklik. Ek gaan nou letterlik net daai eienskap gebruik dat term 5 gelyk is aan -17. So weer eens, ons begin met ons algemene term. Tn is gelyk aan an kwadraat plus bn
plus C. En nou gaan ons al die inligting wat ons reeds het, gaan ons nou in vervang om vir C op te los. So, ek gaan nou werk met term 5. In die A se plek gaan ek natuurlik die A in vervang wat hulle vir my gegee, dit is minus 2. In die N se plek gaan ek die 5 sit, want ons is besig om met term nummer 5 te werk. In die B se plek gaan ek insit die B wat ek nou net gekry het, 8. Weereens, in die N se plek sit ek 5. C is wat ek soek. Goed, en julle, om C op te los, moet ek nou natuurlik iets aan hierdie kant in vervang, want anders sit ek met 2 veranderlikes. Julle kan sien hierso, term 5 kan ek vervang met wat? Ons weet term 5 het hulle vir my gesê was minus 17. So hier sit ek in minus 17, is gelijk aan, en dan vereenvoudig ons 'n bietjie. So, 5 gekwadreer geef my 25, 25 maal met minus 2 geef my minus 50, 8 maal met 5 gee natuurlijk vir my 40, plus C, so ek kry minus 17 is gelijk aan minus 50 plus 40 geef my minus 10. En as ek die minus 10 oorbring, word hy plus 10, minus 17 plus 10, gee natuurlijk net my minus 7, is gelijk aan C. En hulle, daar het jy jou algemene term, want jy het nou A, B en C se waardes. So, my finale antwoord, my algemene term vir die kwadratiese rye, kan ek nou gaan invervang. A was minus 2, so dit word minus 2 n kwadraat. B was 8, so in ander woorde, dit word plus 8 n. C was minus 7, dan lyk hy so. En natuurlik, as jy die algemene term uitgewerk het, dan kan hulle eintlik klomp ekstra goeders vir jou vra, soos om spesifieke terme uit te werk, of uit te werk watter term is 'n spesifieke getal. So heel wat jy verder met daai kan doen, maar dit is belangrik om by die algemene term te kan uitkom, anders kan mens gewoonlik nie verder gaan nie. OK, so dit is dan dit vir ons eerste rye en reekse episode. Môre is Werner aan die beurt met fisiese wetenskappe. Ek sien julle volgende week donderdag weer vir wiskunde. Lekker week. Tot dan, tot ziens.